Hallo graad 4. Ek mis julle nog steeds en ek is opgewonde want dit raak al nader aan die tyd wat ons by mekaar gaan kom. Julle het ons nou gister hierdie gedoen. Ek het nou ongelukkig nie die Engelse blaadjie hier, maar dit is presies dieselfde as wat julle moes gedoen het. Dit is net die sinnetjie daar wat hoe ander bietjie nou in Engels is, maar die goed is presies dieselfde. Ek het dit nou hier neergesit om vir julle te wys dat ons hierdie eintlik dis ons noem dit nou 'n breuke tabel, maar dit is ook dis amper soos op 'n getallelyn. Julle het seker al geleer hoe om goeders op 'n getallelyn in te vul. Dis soos maar net op opening en dan moet jy die getal wat daar inpas moet jy daar invul. Dit werk nou maar presies dieselfde. En jy hoef hierdie nie te gaan uithaal nie, maar as jy na hierdie blaai kyk wat jy nou die wat nou al hulle goedjies gekry het, sou dit nou al in hulle leer gesit het. Hierdie is ook 'n breuke tabel en 'n mens kan ook, ekskuus, hy blink dalk nou. Mooi sien watter getalle daar is. Sien nou maar daai een is oopgelaat. Dan gaan jy weet daar's 1 2 3 4 6 7 8 agstes wat die een is daar tussen in missing. Hy kort daar so, dis so dit is die 5 agstes, né? Daar staan nou net 1 agste, want hulle is nou nie genoem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 agstes nie. Maar elke blokkie is 'n agste, maar daar is die 5de agste gewees. Nou gaan ons, gaan jy, ek vir jou gauw wys, wat jy moet uit jou blaaie, uit jou flipfile sakkie gaan haal, is 4 blaadjies. Dit is breuke op 'n getallelyn. Daar staan 'n 1 bo-aan. Dan staan daar 'n 2 bo-aan. En dan staan daar 'n 3 bo-aan. Dis die 3 blaadjies wat jy gaan uithaal. Hierdie is breuke op 'n getallelyn. Dit sal vreeslik vinnig gaan. Dis hoekom jy sommer 3 blaadjies kry. En dan kry jy ook nog enetjie wat so lyk. Daar is ook 3 van hulle, maar jy moet net gaan die fractions secret code gaan kry wat die bus op het. Fractions secret code met die bus op. So 4 blaadjies, 3 van die getallelyn en die bus secret code. Dan kan jy nou gou die pause druk en het gaan uithaal en dan druk jy weer die play. Dan gaan ek gou vir julle verduidelik wat alles hier gaan gebeur. Goed, jy kan gou gaan haal. Nou is jy weer terug en as jy kyk, dit is bladsykie, nommer 1, hy is bietjie dof af, ek het van dit afskrif gemaak, hy is bietjie dof. As jy nou daar kyk na die getallelyn, hy is in 1, 2, 3, 4 stikke verdeel. So wat is dit as hy in 4 stikke gedeel is? Dit is kwarte, né? As jy nou daar kyk, daai eerste streepie gaan 1 kwart wees. Nee man, daai is nog nie. Dis eers hier. Onthou dis net soos met die liniaal. Hierdie stukkie gebruik ons nie. Hoor? Ons begin eers daar by die eerste streepie van die liniaal. So 1 2 3 4 kwarte, so daai is 1 kwart, 2 kwarte, 3 kwarte en 4 kwarte. So daai sterretjie staan by 4 kwarte. En wie kan vinnig vir my sê wat is 4 kwarte ook nog? Sê vinnig. Dis 'n hele, né? Die wat dit gesê het, baie mooi. As jy nou na hierdie een kyk, hy is in 1, 2 stukke gedeel. So wat beteken dit? Dit is 2 tweedes.
dan is hierdie 1 tweede. En 1 tweede beteken, dit is 'n half. Nee. Ok, ons kyk gou-gou na die volgende breuke. 1, 2, 3, 4. Ah, dis ook kwarte. So, wat gaan hierdie sterretjie wees? Hy gaan 1 kwart wees. Want as jy kyk, 1, 2, 3, 4 kwarte. En jy kan eintlik sien, daar staan 1. Nee. So, hierdie sterretjie is 1 kwart. Kom ons kyk gou hier so. Hier is nog ene. 1, 2, 3. So, wat is hierdie getallelijn ingedeel? In derdes, nee. 1, 2, 3. So, die sterretjie gaan wees 2 derdes. So, dit is 2 derdes. Kom, ons kyk gou vinnig hierdie ene. 1, 2, 3. Ook derdes. So, wat gaan hierdie dan wees? 1 derde, nee, by die sterretjie. Ons kyk gou-gou hierdie een. 1, 2, 3, 4, dit is kwarte. So, hoeveel gaan hy wees? Kom ek wys hom duideliker. 1, 2, 3, 4, so die sterretjie gaan wees 3 kwart. En dan skryf jy hom daar in. Ok, en ek gaan die laaste een vir julle oop los, want kyk gou-gou daar, waar sit hy? Ek gaan kyk wat julle daar sê. Dan gaan jy bladsy 2 ook so doen. Jy kyk eers hoeveel die getallelijn ingedeel is en hoeveel deeltjies, en dan moet jy vir my net skryf wat het breuk is by die sterretjie by, ja, die sterretjie is by watter breuk. Vul jy dit vir my in daarso. Dan kan jy vir my 'n slim plan dink oor hoe om die bladsytjies in te plak. Jy kan hom so inplak en dan daai een net so 'n bietjie hoër. Julle weet mos nou al hoe werk ons dit. En dan weer so bietjie hoër. Dan kan ons almal sommer by mekaar. Reg. Onthou die onderste een altyd sy boutjies teen die kant. Dan hierdie enetjie is sommer lekker verpret. As jy nou kyk, jy moet nou soek vir 2 agstes. Hierso is 'n half. Hierso is 'n derde, hierso is 'n kwart. Hierso is 1, 2, 3, 4, 5. 5 sesdes. Hierso is 1, 1, 2, 3, 4, 5. 1 vijfde. Daar is 'n half. Nou moet jy iets soek wat agstes is. Kom ons kyk of ons een kry wat bietjie kleiner driehoekies het, dan gaan ons weet dit is 'n agste. Agstes. 2 agstes. Kom ons kyk gou daai ene. Julle sin hoop ek is duideliker. Ons kyk of hierdie een werk. 1 2 3 4 5 6 7.